Goed, ons gaan vandag een gedig doen in die Hoëveld en dit is een gedig wat geskryf is deur Toon van den Juffer. Kom ons begin deur die gedig te lees. In die Hoëveld waar dit oop is en die hemel wyd daarboe, waar kuddes waaigras huppel oor die veld, waar een mens nog vry kan asemhaal en aan een God kan glo, staan my huisie wat ek moes verlaat vir geld. En as ek in die gange van die myn hier sit en droom, van die winde op die Hoëveld, ruim en vry, dan hoor ek die geklinkel van my spore saal en toom, s'avonds as ek bees of skaap toe ry. Op die Hoëveld waar dit wyd is, waar jy baie ver kan sien, die eilblou bring 'n knop dan in jou keel, staan my huisie nog en wag vir my, wag al, 'n jaar of 10, waar die bokkies op die leigrafstene speel, maar as die tering kwaai word, en ek hoor die laaste fluit, dan sweef ek na die Hoëveld op die wind, ek soek dan in die maanlig, al die mooiste plekkies uit, waar ek klei osse gemaak het, as 'n kind. Goed, waar gaan hierdie gedig? Die digter stel hom in die skoene van 'n mynwerker wat heimwee ondervind. Nou, heimwee is as jy terug verlang na iets wat was. Die gedig is ook geskryf vir almal wat heimwee het of terug verlang na hulle geboortewêreld of 'n plek wat hulle lief het. In die tyd wat hierdie gedig geskryf is, het dit baie swaar gegaan. Dit was min of meer, Toon van die Juffer was 'n twintiger. Dit beteken hy het sy grootste werk in die 1920s geskryf. Maar ek dink toe hierdie gedig geskryf is, was dit in die tyd van die Groot Depressie. En wat gebeur het is, julle weet die aandelemark het in mekaar geval en daar was ook 'n groot siekte wat die rondte gegaan het. Baie soos nou genoem die Groot Griep. Baie mense het dood gegaan en die ekonomie was regtig swak, so baie boere moes hulle plase verlaat en in die myne gaan werk om 'n bestaan te kan maak. Die ondertoon in hierdie gedig wys dit vir ons. Ons ervaar pyn en verlange na 'n vroeër beter lewe. So hierdie spreker in die gedig weet hoe 'n lewe was waar hy vryheid gehad het en waar hy die vars lig kon proe en ryk en buite kon werk en nou moet hy in 'n myntonnel werk wat donker is en hy verlang geweldig terug na dit wat eens was. Die gedig kan ook gesien word as 'n natuurgedig. Kom ons begin deur die gedig te ontleed net bietjie meer in diepte. Reël 1, 2 en 3 gaan ons eerste vat. In die Hoëveld waar dit oop is en die hemel wyd daarbo, waar kuddes waaigras huppel oor die veld, waar een mens nog vry kan asemhaal en aan 'n God kan glo. In reël 1 tot 3 sien ons die wydsheid en die skoonheid van die Hoëveld, want hy sê die hemel is wyd daarbo. Ons sien hy sê hy kan vry asemhaal en dit sê vir ons dat baie vars lig. Dit staan in direkte kontras met later in die gedig in die tweede strofe waar die spreker dan sê as die tering kwaai word. So die vry asemhaal staan in direkte kontras met as die tering kwaai word. In reël 3 sê die spreker dat hy nog aan 'n God kan glo. Ons ervaar dus dat dit later vir hom baie moeilik is om aan God te glo wanneer hy in die myne werk en sy geloof gaan dan amper verlore. As ons verder gaan doen ons reël 4, 5, 6, 7 en 8, staan my huisie wat ek moes verlaat vir geld en as ek in die gange van die myn hier sit en droom, van die winde op die Hoëveld ruim en vry, dan hoor ek die geklinkel van my spore saal en toom, s'avonds as ek bees of skaap toe ry. In reël 4 sien ons duidelik dat die spreker sy huisie en plaas moes verlaat as gevolg van 'n gebrek aan geld. Hy sê dit duidelik, wat ek moes verlaat vir geld. In reël 5 en 6 sien ons dat die spreker baie terug verlang. Hy sit letterlik in die myn en droom van die ruim, oop Hoëveld. In reël 7 en 8 verlang die digter terug na sy diere en sy aardse bestaan. Ons sien dat hy graag perd gery het, die verwysing na die spore saal en toom sê vir ons hy het perd gery. Hy het in die aande waarskynlik na sy beeste en skape gaan kyk, hulle dalk gaan toemaak
en daarom lei ons ook af dat hy eens op 'n tyd 'n veeboer was. Reël 19, 11 en 12. Op die hoëveld waar dit wyd is, waar jy baie ver kan sien, die uil blou bring 'n knop dan in jou keel. Staan my huisie nog en wag vir my, wag al vir 'n jaar of 10, waar die bokkies op die lei grafstene speel. In Reël 9 en 10 sien ons dat die digter terug verlang daarna om ver te kan sien. In die myn is dit nou donker en nou, 'n duidelike kontras met die hoëveld waar dit oop is en wyd. Die verlange maak die spreker emosioneel. Ons sien in Reël 10 dat hy 'n knop kry in sy keel. Ek het net aan iets anders ook gedink wat Reël 10 moontlik kan beteken. Miskien het hy gedink, op die stadium wat hy gesien het, alles is oop en wyd en blou, en daar is dalk nie wolke in die lig nie, dit is net blou lig, het hy moontlik dalk ook 'n knop in sy keel gekry, want dit het nie gereën nie. En net nog 'n afleiding wat 'n mens moontlik kan maak, is dat droogte ook hierdie boer van sy plaas af kon wegneem, want in daardie jare, daai spesifieke depressietye, het ons ook baie groot droogte in Suid-Afrika gehad, weer eens amper soos onlangs. So ons kan aflei dat dit ook moontlik droog was wat hom van die plek af weggeneem het. In Reël 11 sien ons die digter gebruik personifikasie, staan my huisie nog en wag. Ons weet, die huis kan nie regtig wag nie, dit is 'n menslike eienskap om te wag. En hy sê sy huisie wag al vir 'n jaar of 10, dis is dit al 'n lang tyd wat hy weg is van die plaas af. Hieruit lei ons af dat die spreker tussen 1 en 10 jaar weg is myn toe. So tussen 1 en 10 jaar het Musa al die plaas verlaat en werk al op die myn. Ons kan amper half aflei dat dit moontlik nader aan 10 is as 1, omdat ons later sien waar die bokkies op die lyf grafstene speel, dit is moontlik met gras oorgroei. En nog iets wat ons kan aflei, hy het ook tering, so moontlik moes hy al lank op die myn gewerk het om dit te kan opdoen, of dat dit al in 'n ernstige stadium is. Reël 12 lei ons af dat die spreker waarskynlik 'n familieplaas moes verlaat. Aan die einde van die gedig kom dit ook duidelik na vore, want hy sê, toe hy klein was, het hy kleiosse gemaak op die plaas. En dit sê vir ons, hy het op hierdie plaas groot geword. So dit was waarskynlik 'n familieplaas en daar's grafstene van sy voorvaders. Hierdie grafte is egter nou waarskynlik oorgroei met gras. Niemand hou dit in stand nie, want die bokkie speel nou al daarop. As ons aangaan in Reël 13, 14, 15 en 16 ontleed, maar as die tering kwaai word en ek hoor die laaste fluit, dan sweef ek na die hoëveld op die wind. Ek soek dan in die maanlig al die mooiste plekkies uit waar ek kleiosse gemaak het as 'n kind. In Reël 13 sien ons dat die spreker aan tering lei. 'N ander naam vir tering is tuberkulose of TB. TB is ook algemeen bekend. Dit is 'n siekte wat jou longe aantas, dikwels onder mynwerkers voorkom. Die laaste fluit kan verskeie betekenisse hê. Dit kan moontlik die fluit of klok wees wat die tyd aankondig om huis toe te gaan. Hulle het klaar gewerk vir die dag en hulle kan huis toe gaan. Dalk is dit ook 'n fluit wat die spreker se bors gee as gevolg van die swaar asemhaling en tering. Jy het al almal gehoor as mense baie siek is met longontsteking of bronkietes of so iets, maak hulle bors 'n fluit. Hulle sukkel om asem te kry en dit kan dalk aandui dat die spreker al baie ernstige TB het. Dalk dui die laaste fluit ook dan vir die spreker die figuurlike laaste fluit aan, wat moontlik kan sê dat hy dood gaan. So daar is verskillende betekenisse wat ons uit daardie reël kan uithaal. In Reël 14 sien ons dat die spreker dan terugtik aan die hoëveld. Hy sê dan sweef ek na die hoëveld op die wind. Hy gaan terug en hy dink daaraan. In Reël 15 en 16 soek die spreker mooi plekkies uit op die plaas, plekkies wat vir hom sentimentele waarde gehad het. Ek soek dan in die maandag al die mooiste plekkies uit, waar ek kleiosse gemaak het as 'n kind, so daar plekkies wat vir hom spesiaal was.
Ons sien ook weer eens in reël 16 die verwysing na kleiosse as 'n kind kan vir ons definitief sê dat die spreker op hierdie plaas groot geword het en des te meer is dit vir hom so moeilik dat hy hierdie plaas moes verloor om geld te gaan soek op 'n myn. Kom ons kyk sommer net bietjie na voorbeelde van beeldspraak in die gedig. Varkedes waai gras huppel oor die veld is 'n voorbeeld van personifikasie. Reël 7, dan hoor ek die geklinkel van my spore saal en toom, klank na bootsing. Op die hoofveld waar dit wyd is, waar jy baie ver kan sien, alliterasie van die wee klank. Staan my huisie nog en wag vir my, wag al 'n jaar of 10, ons het nou gesê dit is personifikasie. Dieselfde met reël 12, waar die bokkies op die lei grafstene speel. Reël 13, maar as die tering kwaai word en ek hoor my laaste fluit, is ook 'n voorbeeld van personifikasie, die tering wat kwaai word, né? Kwaai is eintlik iets wat 'n mens is. Reël 15, ek soek dan in die maanlig al die mooiste plekkies uit en dit is dan alliterasie van die M-klank daai. En maanlig al die mooiste plekkies en dit skep amper half 'n romantiese atmosfeer in die gedig. Moontlike temas in hierdie gedig en ek wil graag hê julle moet self 'n bietjie dink hoe jy die gedig interpreteer en wat vir jou uitstaan as 'n tema in hierdie gedig. Die verlange na wat was. Baie keer verlang mense terug na hoe hulle lewe eens was of iets wat hulle eens gehad het of 'n plek wat hulle eens gebly het. Die invloed van geld op 'n persoon se fisiese en geestesgesondheid. Ons sien in hierdie geval dat as toe hierdie man sy geld verloor het en na die myn moes gaan om geld te probeer kry om te oorleef, het hy siek geword, naamlik hy tering gekry, so dit het 'n negatiewe invloed op sy fisiese gesondheid gehad. Hy het ook toe begin twyfel daaraan of hy in God glo en dit het dus 'n negatiewe invloed op sy geestesgesondheid gehad. En dan nog 'n tema is dalk heimwee na jou geboortegrond of jou geboorteland. En dan vra ek net vir julle die vraag, kan jy aan nog temas dink, so julle gaan nou daaroor nadink? En dan jou huiswerk wat hierdie gedig aan betref. Voltooi nou die vraag in jou leesboekie. Die vraag is op bladsy 85 en skryf asseblief al jou antwoorde in jou letterkundeboek neer. Baie dankie dat julle saam geluister het. Ek hoop julle verstaan die gedig mooi. Ek dink dit is een van Afrikaanse mooiste gedigte en ek hoop jy onthou die gedig en dat dit 'n indruk op jou gemaak het. Lekker dag.